Hier is een van die meest interessante interacties wat Jesus met mense gehad het. Hy is omring deur 'n skare mense en dan skree iemand uit die skare uit. Sê vir my broer, hy moet my pa se erfenis met my deel. My pa is dood en my broer erf alles en hy wil nie van dit met my deel nie. Wat sou my en jou reaksie wees? Wat sou my en jou respons gewees het? Jesus se respons is, ek is nie julle die regter tussen julle nie en pas op vir gierigheid. Pas op wat jou lewe daaroor gaan oor hoeveel besittings jy het, oor hoeveel geld jy het. Selfs wanneer jy dink dit kom jou toe, selfs wanneer jy dink jy verdien dit. Kom so gereeld met mense in aanraking wat in wêreldterme baie suksesvol is, baie geld het, baie besittings het. Maar emosioneel, geestelik, terme van hulle verhouding met die Here, terme van die manier waarop hulle geloof uitleef. Wat is die belangrikste in die lewe? Waarvoor leef ek en jy? Wat is dit wat ek en jy graag meer van wil hê? Is dit geld en besittings? Is dit die fokus in my lewe? Jesus sê, pas op daarvoor, want dit maak dat jy oog van die bal af is, dat jy vergeet hoekom jy hier is, dat jy vergeet wat die belangrike ding is, dat jy die verkeerde dinge in jou lewe najag. Wat sal vandag in my en jou lewe die belangrikste wees? Heere God, ons lewende wêreld wat ons leer dat ek moet baie geld en baie besittings hê. Ons raak so maklik slawe daarvan. Ons rig so maklik ons hele lewe in vir geld en besittings. Vir wat ek verdien, vir wat my toekom. Herinner ons aan waarvoor ons regtig hier is. Herinner ons om U beeld te wees. Herinner ons om ons vreugde in U te vind. Herinner ons om ons lewe vir U te leef. Amen.